gezelschap vannacht. Zoek je je vriend om op start te maken. Skunt aan een bier en geniet die plezier. Kom keier vanavond om de tafel. Ons praat samen om de tafel. Lach samen om de tafel. Zang om de tafel. Maak een grap om de tafel. Ons cheers op die echtheid van vriendschap. Ons maak weer vrienden vanavond om de tafel. Vrienden, welkom. Dis donderdag aan, dis broers om 'n tafel en sommer 'n lekker propvol program vanavond vir julle. Naand, manne. How's it? Lekker, lekker, lekker. Dit gaan goed. Goed, ons is daar is vanavond weer, dis vir 'n tafel. Ja, ons gaan het nodig hê, want ons het lekker gaste en ons het lekker program vanavond. Ja. Hopelik 'n mooi skoon program. Dis altyd. Maar fisies ook skoon. Skoon, ja. Want ons het vir Gerrit hier van Ammonia Training Solutions. Ja. Goeie ou vriend van ons, Gerard Koch, hy het 'n besigheid met die naam Ammonia Training Solutions. Ons gaan 'n bietjie uitvind by hom, waaroor gaan het, want ek het nie geweet en bewus gewees dat daar so 'n beroep kan bestaan nie. Hy, een van die eerste ouens wat kom adverteer het op ons program? Hy was een van die ouens wat in die heel eerste program geadverteer het. En is lekker om met ou Gertjie ook 'n bietjie vandag te gesels, ja. Definitief. So dit gaan interessant wees en dan sit ons natuurlik met ons groot ou maat Stoutgat, baie lekker partygat, Pieter Smith. Ou stukkie van 'n merwe. Ja. Dis nie Piet Smith nie, dis Pieter Smith. Piet Smith was die geestelike sanger of is nog steeds die geestelike sanger, ja. Maar Pieter is die man wat 'n party aan die gang kan kry soos wat niemand dit kan doen nie. Hy doen. Ons het twee van Pieter se albums opgeneem, né? Ja, en julle twee het mos die groep 2. Die groep 2 projek. Album ook gedoen, ja. Dis reg, ons het die album ook gedoen, ja. So al daai musiek van Pieter, vriende, is beskikbaar op iTunes en al daai elektroniese platforms, né? Ja. Pieter is ook 'n ou wat lekker die land vol toer. Ja. Ja, ons ook. En as jy ons wil bespreek, kyk hier onder is ons e-pos adressie, stuur vir ons 'n briefie en ons kom kuier vir jou. Ja, nee, verseker vriende en soos ek sê, ons gaan baie baie lekker kuier vanaand. Pieter maak ook vir ons lekker musiek. Hy speel sy treffers. En staan by, net hierna praat ons met ons vriend Gerard Koch van Ammonia Training Solutions. Ons maak weer vriende vanavond om de Hello, my name is Hein Kuchlemer and I want to introduce you to Pardus. Pardus is a Latin name for leopard and it's also the new wine that we have at the Leopard's Leap wine collection. Our family is passionate about the environment but also the conservation of the Cape Mountain leopard. Pardus celebrates this passion for conservation but also for our love of wine. This elegant red blend, a blend between a Merlot, Cabernet Sauvignon and Cinsault, is a wonderful wine for your quality everyday lifestyle. Cheers. Ons maak weer vriende vanavond om 'n tafel.
Vrienden, ons is terug bij Broers om de Tafel en vandaag gesels ons met een goeie ou vriend van mij, Gerard Koch. En Gerard is van Ammonia Training Solutions. Gerard, hartelijk welkom hier bij Broers om de Tafel. Baie dankie Christo, lekker om hier te wees. Ja, ja kijk, ek en jy het mekaar ons in alle geval om een tafel ontmoet. Definitief, en een baie lekker tafel gewees op jou eind. So ja, en nee. Hy het al hoe lekkerder geraak, nee. Ja, jy. Ek het op jou trouwe gespeel en toet ons mekaar nog nie van, hoe sê die Engelsman, van een bar of soap geken nie. Nee, nee. Maar dit het terstond verander, nee. Nee, baie vinnig ook, nee. Dit het baie, baie vinnig en ja, dit was een... Dit was op die oude baie lekker geweest. Ja, en nou, ek onthou nou, toe ek nou vir jou die eerste dag vraag, nou wat doen jy vir een lewe? Toe het jy vir my een antwoord gegeven wat ek toen nie verstaan het nie. Ja, Christo, ek is maar in die opleidingsindustrie, so ek lei mense op wat werk met ammoniak as industriële verkoeling. So, oorals fabrieke en daai type goeders wat meestal maar groot verkoelingssysteme het. Ek lei hulle mense op om veilig te werk met die verkoelingsmedium, maar ook die technische gedeelte rondom dit. Ek skat, daar is nou seker maar redelik gevare, jy weet, gegewe jy nou met ammoniak. Kyk, ons ken ammoniak as een huishoudelike product, nee. Dis reg. Kyk, die ammoniak wat in die verkoelingsindustrie gebruik word, is een suiwer ammoniak. So ja, soos enige natuurlijke gasse het, maar sy gevare rondom dit. So ek lei die mense op hoe om veilig daarmee te werk. So veiligheid is redelik een groot aspek van die opleiding. Maar ook dan is daar een technische aspect om die werk fysisch te kan doen op die systeme. En het is maar redelijk een gespecialiseerde veld. Daar is min goeie, of daar is min ammoniak technikuste. So, is dit wat jy is, een ammoniak technikus? Dis reg. Opleidingsofficier, nee? Dis reg. Ek is geregistreerde inspecteur by SAQCC Gas, wat Suid-Afrika's, ons governing body is in Suid-Afrika, wat kyk dat die ouwens wat werk op die systeme wel geregistreer is. So hy moet een licentiekaart hee en ek gee die opleiding sodat hulle die kaarte kan kry. Jou groot besighede, die fabriek en so waar jy nou meestal werk, moet hulle moet deur daai oefening gaan om hulle werkers opgeleid te kry, gegeewe hulle die ammoniak gebruik. 100% Christo. Kyk, dit is maar soos enige gasinstallatie wat jy doen. By jou huis, as jy gasdorp insit, die persoon wat daai installatie doen, moet ook geregistreer wees by SAQCC Gas, want jy wil toch na die tyd certificate of compliance hee, wat jy weer vir jou versekeringsmaatskappy gee. So, die groot maatskappy se mense waarmee werk moet opgeleid wees sodat die versekering hulle kan dek en ook dat die mense veilig is en dat hulle weet wat hulle doen, want soos ek sê, hy het sy gevare, hy is plofbaar onder sekere omstandighede en die laaste ding wat jy wil hê is jou fabriek wat opblaas. En jy saam met dit. En jy saam met dit, ja. Ek sit te dink, ek was redelik nog, ja, sê nou maar laat laerskool daar, vroeg hoërskool daar, toe ek nou min of meer geweet, ek wil musiek maak vir 'n lewe. Ja. Ander ouens wil brandweermanne raak, ander wil rekenmeesters raak, ek is nie seker hoe kom nie. Ja. Maar hoe besluit 'n ou, ek wil 'n ammoniak technikus raak? Christo, ja, dit is maar paadjie wat ek gestap het. Ek is na school, ek was in 'n technische school gewees, en na school het ek my ambag gaan loop, so ek het, is 'n gekwalificeerde passer en draaier. En die maatskappy wat ek op daai staan by gewerk het, ek baie geleenthede gehad wat ek ten volle gebruik het. En ek het myself maar opgebou en nog verdere kursus gaan doen in industriële verkoeling, maar in synthetisch. So dit is jou, soos ons in Suid-Afrika ken het as jou freons. En die fabriek het ammoniakplant gehad, so ek het daar gewerk en daar had ek maar my tanden geslyp en ja, trappe geklim tot op 'n punt wat ek later risikobestuur gedoen het vir die fabriek ook. En toe ek klaarmaak die dag daar en oorgaan in die besigheid in om die opleiding te doen, toe het ek 'n redelike goeie agtergrond van risikobestuur, maar ook die ammoniakplant, al op daai stadium was dit 16 jaar ondervinding gewees op dit. En huidiglik is seker 23 jaar ondervinding op ammoniak systeme. So met ander woorde, toe besluit jy om die kennis wat jy rondom ammoniak en ja, dan die veiligheidsaspek te kombineer in 'n besigheid te begin. 100%. Op daai stadium wil ek 'n besigheid begin het net in die veiligheidsrigting, so risikobestuur wat ek gedoen het vir konstruksiemaatskappye en ouens wat nie daai tipe goeders in plek het vir die besigheid nie. En ek het 'n goeie geleentheid gekry, die vriend van my, wat al die jare my opleiding gedoen het, wat ek tans nou doen, het vir my net enig gesê, kom ons gaan vir 'n koffie, en gesê, luister, so, ek wil aftree, en ek soek jou graag
om die bezigheid bij mij oor te vat. So ja, ik heb een baie goeie geleentheid gekry in daar opzicht en dus hoekom ek is waar ik vandaag is. Gerard, as hy jou genooi het vir 'n tafellager, was jij ook nou afgetree? Nee, dank. Dan sou die besluit baie makkeliker ook gewees het. Ek is net nog een beetje geïnteresseerd in die gedeelte van hoekom sou hy nou in jou fabriek nou eerder ammoniak als verkoelingsstelsels gebruik, behalwe als iets anders nou? Ja, Chris, dit is nogal een baie goeie vraag. Kijk, ammoniak het baie goeie eigenschappen. Als je vat jou energie per kilogram verkoelings of refrigerant, als ik het nou nog zo kan stellen, maar baie meer energie, so is een baie goedkoper refrigerant om te lopen. Krachtgewijs, hij is lichter op kracht. En dan je onderhoud in een lange duur is ook baie minder. So, baie van die fabrieke en bekende handelsmerke wat ammoniak het as verkoelingsmedium, gebruik dit want hy het ook geen ozone depletion of global warming potential nie. So dis 'n natuurlijke gas. So jou carbon footprint is zero en dit is maar hoekom hulle dit gebruik. Is dit meer gevaarlik as nou byvoorbeeld van die ander goeders? Hy het, kyk, dit hang nou maar af, daar is baie verskillende gasse, van hulle is bietjie meer gevaarlik as die ammoniak, van dit is die ammoniak weer gevaarlik as van hulle. Maar ek sê altyd vir die mense, dis maar soos enige ding in die lewe wat jy doen, as jy jou kar bestuur, is vir my meer gevaarliker as om te werk op die ammoniakplant, want jy het geen beheer van die aankomende voertuig nie. Ammoniakplant is die regte kontrole en beheer in plek, het jou ouwens is opgelei, en jy het alles rondom jou jou personal protective equipment, so jou drag, jou waarmee jy werk, is daar goed reg is, ja, dan is het veilig. Ek was absoluut verstom toe ek hoor die kliënte wat jy het. Jy reis die hele wereld vol met hierdie beroep wat ek nie geweet het bestaan nie, jy weet. Coca-Cola is 'n Coca-Cola, SAB Brouwerij, wat nou oor is IBM Bev toe. Ja, en ons is, soos ek sê, doen baie werk in Afrika vir die brouwerije en dan ook Namibië, baie Namibië brouwerije wat ons doen. So ja, dit vat my plekke wat ek nooit eers gedink het ek sou sien nie en ek geniet daai gedeelte bitter baie, ek geniet die opleiding baie. So interessante plekke, interessante mense wat dit nog lekkerder maak. En soos jy weet, dan allemaal samen om een tafel maak dit lekker. Ja, dat is verseker so. Gegewe dit, Gerard sitte, denk ek nou ewe skielik, dat as jy nou in Afrika moet opleiding gee, dan moet jy daarom anders as Tox redelijk Engelsmagtig wees. Nee? Jy moet nogals redelijk Engelsmagtig wees. Ach, wie jy, dit wissel, maar van land tot land. Maar ja, Engels is maar die internationale taal, so jy praat maar redelijk baie Engels. En as partijplekke wat is, soos as ek in Mozambique is, dan moet ek een tolk kry, want dit is maar meestal Portugees. So ja, dan het ek tolke wat vir my, en dan is die uitdaging nogals baie om te weet, draad hulle die boodskap reg oor, want jy sal een sinnetjie byvoorbeeld praat van een paar woorde en hulle sal 10 minuten vat om die paar woordjes te verduidelik aan die mense en dit is, ja, so'n kursus gewoonlik een baie lang kursus. Jy dink hulle praat verkoeling aan bou, hulle bom. Jy moet nou maar hoop en bid, dit kom reg uit. Ek kan dinke gewe ook nou met die reise, jy weet, die hele wereld vol, het jy seker baie interessante mense ook al ontmoet? Ja, baie interessante mense, baie goeie vriende gemaakt. Ek het vir spesifieke dorpie wat ek nou kan uitsonder is Vogwel, ek is baie lief om so te gaan. Ek het nou al baie vriende daar, baie lekker mense, so jy word besig gauw as jy daar sê. Partykeers dink jy het nog een week nodig om te bly, net om by alles uit te kom wat jy graag wil by uitkom. So, baie interessante vriende, baie interessante stories, wat weer alles net die moeite werd maak en het net soveel lekker maak om het te kan doen. Jy was baie onlangs, was jy in Zambië gewees en toes jy siek geraak daar so geraak en gehospitaliseer. Jy was lang in die hospitaal gewees. Ja. En ons is dankbaar dat jy deurgetrek het. Jy het eindelijk eers voor ons vertel hoe siek jy was toe jy teruggekom het. Maar ek sit te dink onwillekeurig, wat was jou eerste ding wat jy wou doen toe jy van die vliegtuig af in die Kaap land? Christo, ek wil braai. Braai met die tafel in die hand, dit is al, ek wou gebraai het, want jy is so uitgehonger vir een lekker stikkie braaitjop, want as jy daar is, kry jy nie die kans, jy kan nie dit doen nie, en soos jy terecht sê, ja, dit was nie die beplanning gewees om gehospitaliseerd te word, of te loop siek raak daar nie, ek het, was veronderstel om net 3 weke daar te gewees het, vir opleiding, 4 weke,
En die derde week in, toe begin ek net sleg voel en is op die ouwe en toe by die hospitaal toets en daar toets ek positief. So nou moet jy vir die mense by jou hotel gaan sê, luister so, ek is positief. En die eerste ding wat hulle vir my sê is, maar skiet, oh sorry, ons kyk nie vir mense wat positief, jy moet vir jou quarantaine faciliteit kry. En op die ouwe help hulle my en ons kry 'n fasiliteit, maar jy word maar daar in jou eie genade oorgelaat. Jy, daar is geen medisyne of so nie. Niemand wat jou kan kom besoek. Niemand. Hulle sal jou ontbyt en jou aandete goed sit op 'n tafeltjie voor jou kamer neer en dis maar dit. So, jy is in jou eie genade oorgelaat. En ek het net daarvan af slegter en slegter. En toe ek in Zambië gekom het die eerste week, toe ontmoet ek iemand en het wys hoe mense op jou pad gestuur word. En die persoon, Neil, fantastische mens, en hy het heel tyd my contact gehad, en toe hy hoor, ek is opgeneem, toe sê vir my, Gerard, het jy dit, het jy alles, en hy het vir my goed gebring, soos 'n suurstofmeter, en dis ook achterkomt, my suurstofvlak is bitter laag, maar op daai stadium dink ek, ou nou maar, dis normaal, dis COVID, so dis maar wat het moet wees, tot ek vir my foto neem van die suurstofvlakke, wat op daai stadium, toe sit op 65, Goeie genadig. Ja. En hy sê vir my, hoekom stuur jy nou dit eers vir my? Jy moes al lank al. En op die ou het reël hy vir my ambulance, reël my hospitaalbed, alles, die ambulance het my daar kom uithaal. Op suurstof dadelik in die hospitaal. En ek was in ICU gewees vir 'n week en 'n half en uitgekom. En toe kon ek vir 'n week nie uit Zambië uitgaan nie, want die dokter wil my teruggehaat het vir opvolgbesoek. Wat ek toe nou 'n week nog ekstra moes gebly het. Maar ja, en die opvolgbesoek was toen baie suksesvol, so ja, toe kon ek dan terugkom, maar braai, ek dink dit het my dalk deurgetrek ook, laat ek. Ons kan jy eintlik nou maar Lazarus noem, hoor, met daai suurstofvlakke, yes. Het jy min of meer uit die dood uit opgestaan. Ja, en daar besef hou die erns van die saak, nee, daar besef jy, want ek het nooit maar baie gedink, wel, ek travel baie, so my immuunstelsel is goed, ek behoor dit te kan makkelijk vat, as ek sou siek raak, wat heeltemal teenoorgestelde was. So daar besef vir ou en as ou eers dis ek goed gaan dan besef jy die erns van die siekte. So ja, dis die ding. Gerard, maar baie dankie dat jy met ons jou storie kom deel het en vooral ook die gedagtes rondom die besigheid. Soos ek sê, ek het dit verskriklik fascinerend gevind want ek het in my wildste drome nie gedink daar's 'n beroep wat so iets doen nie, jy weet. En wel gedaan met die suksesse wat jy behaal ook by Ammonia Training Solutions. Christo, bitter baie dankie. Dankie vir die voorreg om hier by julle te kan wees en dit ja. Ja, om 'n tafel. Ons het nog een onderhoud om te doen nou Guts en dan gaan steek ons 'n vuur aan. Wat sê jy daarvan? Dit klink vir my goed. Jy hoef nie uit die hospitaal uit te kom om 'n vuur te kan aansteek nie. Nee. By ons nie. 100%, dit klink vir my goed. Vriende, as ons terug is, dan praat ons met ons kollega, vriend Pieter Smith. Ons maak weer vriende vanaand om 'n tafel. Met meer as 20 jaar ervaring in die eiendomsbedryf is SL Law regspraktisyns wat jou eiendomstransaksie in 'n rekordtyd sal afhandel. Van 'n woonhuis tot die meer komplekse registrasies van winkelsentrums en eiendomsontwikkelings. Of jou eiendom in Pofadder, Johannesburg of Kaapstad is, of dit klein of groot is. SL Law, ons is daar vir jou. Ons maak weer vriende vanaand om 'n tafel. Daar is my vriende, ons is terug by Broers om 'n tafel en soos beloof praat ons vandag met 'n baie geliefde vriend van ons en natuurlik ook 'n baie veelsuidige kunstenaar en ook geliefd by die publiek, Pieter Smith. Ek kan nou nie wag om te hoor hoe ek klink nie. Gaan dit goed? Dis my maat as ek julle sien altyd great. Baie dankie vir die uitnodiging. Baie dankie dat jy kom kuier dit saam met ons mannes. Dis lekker. Ek sit 'n wonder ek het gesien die oud Springbok kaptein John Smith. Spel jy met 'n S M I T, maar jou van spel jy met 'n T H. Ja, dis maar spreek dit Smith uit of Smith? Jy moet net nie die koen uitspreek nie. Nee, ek het nog nooit, dit het my nog nooit gepla daai Smith of Smith is nie. Maar wat is die korrekte? Ek dink is maar met die slangetjie by. Ja, okay. Die ou wat sy tande verloor het, sy klank. Ja, dit is daai ou. Pieter, jy, ek onthou jare terug met die Klein Karoo Nasionale Kunstefees is waar ons jou eintlik ontmoet het, toe jy nog baie jonger, ons natuurlik toe nou ook. En, maar daar het jy 'n storm ontketen. Ek dink jy was by die Kangoo Wynhuis, het jy gesing.
En jy het al die ou FAK liedjies, ja, het jy gesing en hulle almal geken en die TV liedjies en die goed en dit was 'n ontploffing want almal het net saam gesing en het so intoe gestroom. Dit was, ja, dit was eintlik baie goeie tyd. Ek dink die mense, dit was ook op die regte tyd gewees dat so iets moes gebeur het. En man, ek het vir eerlikwaar sê die nostalgie is nogal as jy daai ding in jou in dit wat jy in jou musiek kan inbring, nostalgie, dan is nogal 'n belangrike kaart wat jy kan uitdeel. En op daai stadium het mense nostalgie nodig gehad, net iets om aan te gryp, en is onsekere tye gewees en sulke ding. En so en ek is ook lief vir wat ek gedoen het. Ek is lief vir ou Afrikaanse musiek, vir die ou TV liedjies, die FAK liedjies. Daar's verskriklike mooi musiek daarso en oorspronklike werk ook. Ek kom achter ook dat jy het nogal een liefde vir die geskiedenis, nie net die muziekgeschiedenis, geskiedenis self, en dan ook baie pertinent die, ja, die Afrikaanse omgeving. Nee, is dit maar een ding wat uit jou huishouding uitkom? Ja, dit kom daar uit. My ma's en my ouers is baie lief vir geskiedenis, en weet, my oma sal is oorlede op 102. Goeie genachtig. So ek het daai tyd al, sy was by gewees met baie... You've got a long way to go. Hulle het vir my interessante dinge vertel, van kleins af het daarin gewek van interessante stories en geskiedenisgoed. So, ek lees net geskiedenisboeke, nie net Suid-Afrikaanse geskiedenis nie, maar ook Europese geskiedenis, baie lief daarvoor. En nou doen ek twee dinge waarvoor ek die liefste is, musiek en geskiedenis. En as jy die twee saam combineer, dan gaan het ons nou lekker gaan. So ja, ek weet, ek en jy doen nou ding oor groep 2, oor een prachtige muziek van groep 2, en dan buiten dit doen ek die historie van Afrikaanse muziek, wat jy maar die muziek hanteer van die mense wat die grondslag, of die, kon hulle sê, die fondamente gegrawe het van die groot gebouw wat ons Afrikaanse muziek noem. Maar jy het ook een bykie meer moeite gedoen, jy het nie net die liedjies wat ons nou ken gaan, ja, soek nie, jy het een bykie David de Lange bijvoorbeeld, wat is hy liedjie, Lekker Dop, ja, wat ek dink nie allemaal ken nie, nee, maar wat eintlik een groot treffer was, ne? Ja, en dit het daai ou gehou, dat hy nie op radio gespeel mag word nie, want hy het, ek weet in die 30e jaar het jy nie juist oor drank gesing. Ja, nee. En hy het die vermoë gehad om oor drank en oor ander man se vrouens te sing en so goed is, maar die ou was van die Oosrand gewees, so hy het nie, hy was al baie geharde ou, en hy was 'n mynwerker tot baie laat in sy lewe ook gewees. Hy het seker maar ondervinding gehad van, ja, Dop en ander man se vrou. Hy het seker maar ondervinding gehad. So ondergrondse ondervinding. Die musiek en die liefde daarvoor, kom het jou pa musiek of jou ma of waar kom die jou opleiding vandaan as ek so kan vra? My pa het nie hoër en laer gesing nie, hy het harder en sagter gesing, maar my ma het sy tot nou toe speel sy orgel in die kerk. Sy is baie muziekaal, my oma was ook en sy het ons van graad 1 af laat muziek neem. En ek het tot toestaar 3, het ek begin gitaar speel, achter my ma se rug. So hulle was nie baie gelukkig toe my oma nou uitvind, die klavier is nou omskep in die gitaar, ja, en soke dinge nie. So ja, sy het my laat muziek neem en ek is nie baie lief vir die theorie gewees nie. Dit is nie baie lekker ding nie. Jy is nie een vreselike boeke ou? Nee, glad nie. Nee. En ja... So, dit kom van kleins af, gekweek in ons huis, my sister sing verskrikkelijk mooi, sy is baie musikaal, sy het ook graad 8 in Nisa en syke dinge, kap het uit, ja. Jy is ook baie lief vir koormusiek? Ja, baie, ek is baie lief vir koormusiek, van kleins af koor gesing, Westransvol jeugkoor gesing, baie skoolkoore, by om AB van Wyk daar in Potch gesing. Kijk, Potch is nogal een baie groot kultuurcentrum, soos jy selfs weet, as jy kyk na die Alabama en na die pikkoor en pootnote en al die goeders wat uit Potch se stroom uitkom en baie van die kunstenaars wat hulle name gemaak het by Potch is daai ding nogal gekweek by ons, hierdie kultuur en vooral koormusiek en revies en sulke dinge. Jy het nie op die pik geswat nie, so jy was nooit deel van Alabama nie. Ek is nooit slim genoeg daarvoor nie. Ek het na skool het ek nie matriek, ek het nie universiteitstoelating gehad nie, maar ek het geweet wat ek wil gaan doen. So ek en my pa het gesê, kom maar nie deur, en dit was ook moeilik. So ek het net direct gaan muziek studeer in Pretoria, onderwijsgraad in onderwijsmuziek. So vir 3 jaar gedoen, subcampus van Unisa, Amsa was die campus naam geweest. Maar behalwe dit, Pieter, weet ek, het jy toe, ek wil amper sê, jylle muziekskool afdeling begin by die destijdse Pretoria Technikon, as ek het nie mis het nie, ne? Nee, by die Pretoria Muziek Akademie. Okay. Ja, ek het, toe ek klaar gestudeer het, het ek daar gaan klas gee en sulke dinge en lang gitaarles gegee en klomp van die oukies het daar
bij ons gitaargroep wat het in nogal ver gekom, jy weet, ek het oor die hele Pretoria, ek het in omtrent op een stadium amper 180 gitaarstudenten gehad. Vragies, ne? Ja, maar dit was nie my passie nie, was glad nie, ek het, my passie is om op verhoog te wees. En ek het nogal baie toewijding aan oefen gesit, my hele leven lang, met die gitaar, sal jy weet, en soos jou broer Kobus sal weet, dit vat baie ure op een gitaar om iets te kan regkrijg. Praat van 6-7 ure dag sit, wat ook al, dan kan ek nie hanteer as iemand na daar kom, en hy het nie die moeite gaan doen om, die toewijding is nie daar nie, en dit het my een bietjie afgesit. Ek hoor jou, ja maar dit is een geduldsding ook, jy weet, en as jy nie die geduld openbaar nie, dan is het frustrerend vir jou wat jou iets probeer leer. En jy moet vir die ouse ouers gaan verduidelik, hoekom hy nou nog nie, Bossie van die Bosveld vir sy pa om die kampvuur kan speel nie, want die ou oefen nie. Ja, saam met jou, wat onlangs oorlede is, weet ek, een baie goeie vriend van jou, julle het tegelijkertijd, het julle, jy die muziekgedeelte begin, en Ben Kreer het drama, dis speel, julle het so saam daar begin en saam gewerk en vriende geraak. Ja, dit was al hier by, ek denk 96 rond gewees, ja. En hy die, want hy het produksieklasse daar aangebied. Okay. En ons is ook op dieselfde tyd gevra om die campus te verlaat. Ja, ek en hy was nooit die mense wat baie goed op tyd altyd was nie. So. Goed. En ons ek het altyd jou. Saam Lara aangekom. Okay, so daar was toe een samenkomst en een samengans geweest. Ja. Pieter, maar jy het definitief toe nou nie daar opgehou nie. Jou passie, soos jy sê, was maar altyd meer verhoog. En jy het ook baie lekker innemende manier om met die gehoor te communikeer, hulle amper in te trek, dat jy nie anders kan as om later op die tafel te dans en te sing. Is dit ook maar iets wat jy ingebore gevind het, is dit maar net hoe jy is, of het jy 'n bietjie lesse geleer en is by ou Ben of hoe? Ek het nie idee nie, ek hou van samsing goeders en ek is op my sene wees as mense stil is by konsert en hulle luister vir my. Ek dink die agtergrond en julle het ook seker maar julle het ook daai kroeg agtergrond. Van ons wat ons het basies mos in die pubs groot geword. Ja. Want jy baie keer moet leer om oor mense te sing. Ander ouens word in teaters groot. Ons vat 'n voorbeeld soos Jacques de Priester sê maar. En met alle respect gesê, dis baie keer vir hulle moeiliker om aan te pas in 'n kroeg. Hulle hou daarvan dat mense sit en luister. Ek word weer op my senuwees as mense te lang sit en luister, dan weet ek... Dit lyk asof hulle dit nie geniet nie. Ja. So ek dink, dis maar ding wat by my gekweek is, as daar waar mense eerst te begin sing het. Pieter, maar jy het ook, jy het die solo loopbaan, maar jy tree nie net as 'n solo kunstenaar op nie. Ek en jy het bijvoorbeeld, nou soos jy net nou genoem het, die helde blyk wat ons aan groep 2 lever, wat vir my baie lekker is. Ek geniet het nou vreselik baie om saam met jou te sing en dit te doen. Maar behalwe dit, het jy, ek weet jy was deel van die gitaargroep. 6 snare. Daar is hy, ja. Ja, dit is ook wel lekker, dit is net baie hartseer, want ons het ons omtrent 'n jaar laas gespeel. En nie net as gevolg van wat aangaan met die pest nie. Dit is... die moeilik, want een hou het nou Pieter Houwen na hierdie kant toe getrek en Blackie het vir my by die dam een prachtige restaurant opgemaak, so die ouwens is maar bezig met hulle dinge. Sê gauw wie allemaal daar, dit was Blackie Swart? Blackie Swart en MD Gryling en Wouter van der Venter wat nou ook in die Weskus bly. En hy is hierdie kant en Pieter Houwen en dan van die ouwerlede daar Mel Botes was ook deel gewees daar van Tian Kotsee en Leon Eguania is die basgitaarspeler, ja. So hy het maar klomp lede gehad hierdie jare heen en een van julle vroeër gaste, Dani Neels, het altyd in die begin van snare as hulle Kaap toe getoer het en een ou kon het nie maak, hy was Dani die reserve gewees en hy het altyd ingestaan en ek dink na so 6 snare is nou 11 jaar wat het al bestaan, ek sê so die laaste 10 jaar. Ek dink Mel Botes is weg en toe het ek Mel se plek gevul daar. Ok, jy het een van jou grootste treffers. Het ek die story gehoor dat jy het geskryf het en voorgelê het aan 6 snare, dat 6 snare dit opneem. Ja, Matthys het my gesê, is te kom en hy wil het nie sing. Wel, hy het ek net vir hulle gespeeld, een stukkie van een merk, toe speel ek vir hulle die demo en toe... Nee, baie nice. Hoor jy so, by the way, wat het jy na die pakkie toegebring? Ha ha ha.
Ja, nee, dat is eigenlijk makkelijk om aanhou so goed te kritiseren. Niks, hoe het lang en over gesê, as jy nooit saai nie, sal jy nooit een mis hoe sê nie. Pieter, maar dit was hier net 6 snare nie. Ek denk, daar is baie mooie staaltjies wat jy ook daar het. Maar jy het al saam met soveel kunstenaars, ek onthou op die RSG kunstefeest boot, met van op die water met Lefra producties, het jy op een kool prachtig gitaar begeleid vir Helena Hetema. Ja. Is dit een ding wat baie gebeur dat ouwens jou vraag, begeleid my of kom sing samen? Ja, vooral met vrienden. Ek weet, soos ek en Fatman is ook een van my beste vrienden. Ek sal baie keer vir my sê, luister, ek sit vanavond, as hy nou concert het, sal ek vir hom gaan, ons stemme werk baie lekker samen. Ons kan nogal baie goed samen harmoniseer. En so ek gaan speel baie samen met hom, tree baie samen met hom op, en ek weet, Rian van Rensburg, ons kom ook een lang pad saam, en ons doen ook baie vertooning saam, so, dan wat saam wie optreden is altijd iets anders. Het is my verschrikkelijk lekker om saam met jou op te treden. Ons het al saam met julle as broers ook paar concerten gehou, en ek hou van afwisseling. Ja, maar elke een bring ons nou ook maar sy eie energie, en ek denk, dit is wat nogal lekker is, Pieter, nee. Jy is getrouwd, jy het kinders. Ja, ek het laat getrou, eerst getrouw toe ek 40 was, so ek gaan, shame, ek seker soos oom Lance James, sy ouderom wees as my kinders matriek toe gaan, want hulle is nog jong, my seun is, hy word 3, my dochterkie word 5, okay. En ek is so 40 jaar ouder as dit. Ja, getrou, my vrou werk vir Discovery, Jolandi, ja, gelukkig, alles gaan aan. Met die inperkingstijdperk, Pieter, moes ons nou by die huis bly en so meer, maar dit moes aanpassing gewees. Ek weet vir my was het, as jy nou gewoond is aan die baie toer, ja. En jy moet nog steeds gaan nou het jy klein kinderkies by die huis, is nie een makkelike uitdaging. He. Ja, in die geval kon hulle self nog nie bad nie, so jy moet of aantrek nie en eie doeken ruil nie, so daar is ook ding wat op ons geval het daar so, maar ons is daar deur. En ek hoop, dit is die laaste keer gewees. Ek is nie baie lief vir die doek omrol. Nee, want dit gaan van jouself af hang, onthou dit, of dit die laaste keer gaan wees. Dis waar, nie glo my dit sal wees. Pieter, ek onthou, ons het een dag, het ons al by julle gekeier, ek en my vrou, en ons het toe gaan uiteet, restaurant, en toe, jou vrou Jolandi sê toe, jy weet, sy, dit is mos vir jou lekker om te toer, jy weet, dan moet ek by die huis bly, en sit in die kinders groot maak, toe reken jy om vader sê, ja, maar jy wou mos nie mooi oplet in die sangklas nie. Nee, ek het dit al so paar keer gebruik daar, maar ek glo nie, ek kan dit meer gebruik nie. Dus. Nee, ek dink nie, dit het ook baie goed afgegaan. Nee, ek het die sangklas verskriklik terdeeg geniet. Jy het 'n koor gedirigeer? Nee, ek het paar kore afgerig en revies en sulke dinge ook afgerig. Ja, by laerskool Queenswood, daar in Pretoria en Hendrik Verwoerd Hoërskool. Okay. Ja, was ek betrokke by hulle revies en hulle kore gewees. En dis daarom 'n lekker ding, ek is baie lief vir die koormusiek. Maar ek moet sê, so 20 jaar terug, langer terug het so dit gedoen het, was, ek het lang hare gehad. So dit nogal, ek dink die mense het al van gehou dat die jong oukie is wat skool toe kom, en dit het nogal ouwens gelok om in die koor te kom sing. Ja, ek een cool ouwit nou. Ja, en ek het hulle liedjies laat sing, moderne liedjies daai tyd. Ja. En natuurlijk jou standaard goeders van Magaliesburgse aandlied en daai goeders, en dan het ek hulle laat commerciële liedjies ook sing. Ja. En ek het vir lekker gemaakt. Ek dink dit is die ding, want baie keer kom ons nou met 'n klassieke omgewing. Jy weet, dis ek dink die grootste uitdaging vir ek verstaan die tegniese gedeelte, wat baie belangrik is vir jou vormingsjare, jou leerjare en so, maar ek dink baie keer is dit vir die jong studente en kinders lekkerder om goed te leer wat relevant is. Jy weet, wat hulle kan sing en speel. Ja, hulle is nou nie akadissie die klamtoor nie, is nou nie een baie gewilde nummer, ja, onder die graad 8 nie, ja. Pieter, het jy al, jy het nou praat nou van die langhaare en so, jy het een baie pertinente stijl ook in jou muziek, so jy het nooit in die rockbands en die goed. Verskriklik, ja nie, ek het lekker rockbands gehad, ons het al een paar plekke uitgejaag waar ons gespeel het. Hoekom het julle te hard gespeel? Nee, dit het nie goed geklink nie. Ek onthou dat ons het orkest gehad, Agent Orange was die orkest se naam. Dit is 'n groot groep, ons het 'n keyboard speler gehad en die ou wat gesing het basgitaar gespeel, lekker drummer. En dis, ja, en die een plek, Coconut Island, het ons geboek.
Maar ons repertoire bestaan uit Black Sabbath liedjes en Offspring en Green Day en Nirvana en die type goed en White Snake en Van Halen. Jy noem nou name wat ek hier inskip. Ja, en so ons het die concert begin met Jump en geëindig met Here I Go Again on My Own en dan is ons om een crazy train voor Ozzy Osbourne binnen gegooi. En toe ons nou by die langarm plek kom, toe is hulle nou meer in die Bad Boys Blue en Bonnie Tyler goed in. En toe, na die eerste set, toe die ouwens het gevra, kan ons asseblief gaan. Want toe ons begin sing, toe lyk of iemand een stinkbom gooi. So in die middel van die vloer, so die mense uitskyk. En daai tyd het vrouwens met babbels gehad en Paulo niks. En ek onthou, nou moet ons die toerusting gaan oppak. En dan is die mense daai tyd ook om die Macarena uit. En tussen ons nou bezig terwijl die mense Macarena doen, bezig om die speakers, ach, excuse, dan. Dit was baie embarrassing geweest. En tussen ons die twee weke later weer gevra om te loop by 'n ander plek. En toe het ons maar besluit, kom ons doen maar netjie meer kommersieel en kommersieel. Ja. Ek dink ook, kyk, as jy vandag die naam Pieter Smith noem, dan is dit is die assosiasie terstond. Jy weet die FAK liedjies soos wat jy daar die TV Baastasse Niskas al daai nommers wat die ouens so lekker saam gesing het. Ja. Dit is actually 'n singalong geweest, né? Ja, ja, dis eintlik presies. En, maar ek dink nie baie mense ken jou as Pieter Smith die liedjieskrywer nie, want jy skryf uitstekende nommers. Baie dankie, ek bly as jy so sê. Nee, ek is baie lief vir liedjies skryf, maar Chris, ek sal, baie die mense goed dat ek skryf is oor, ek hou daarvan om oor iets te skryf. Oor een story, oor een plek. Spookstories. Ek baie lief om spookliedjies te skryf en stories. Jy het op elke album wat jy uitgebring het, spooksang gehad, nee? Ja, ja. Ja, nee, ek, dat is baie interessante spook. Goed daar buiten en ek het nou geskryf al oor die Vleende Hollander, Daisy de Melker, Kimberly se spooke, daar is die hele klomp. Nou, jy het 'n belangstelling in daai. Ek hou verskriklik baie van dit, ek hou van 'n goeie story. Van kleins af het my ma al vir ons spookstories vertel en waar hulle mee groot geword het op die plaas en sulke dinge en sê ek groot belangstelling daarvoor gekweek al van kleins af. Dit is interessant. Ja, ek is baie lief daarvoor. Ek het so laaste vraag of twee vir ek dink, as jy kyk, nou, soos ek nou net gesê het, jy is die FHK, daar was al twee baie, baie groot treffers vir jou sal ek blomme koop, wat een massieve treffer was, wat jy saam met Navy Red opgeneem het. Hulle lede, Willie Koen het omgeskryf, ja. O, jy het nie blomme geskryf nie, dit was Willie gewees. Willie Koen. En dit was baie lekker, ja, so 2003 gewees het ons het, ek het eindelijk al die serie klaar opgeneem, en toe het hulle gesê, asseblief, hulle het die liedjie baie by die SER competities gesing, die verhaal vir my, kan ons het saam opneem en sulke dinge, en toe werk die liedjie briljant, en ons het vir sekere so 2-3 jaar so saam getoer, ek en Navy Red, en een van hulle lede, Willie Koen, soos ek gesê het om geskryf, en ek het die verwerking gedoen, later so paar goedjies bygesit, en wat ook al. Dit was het vir jou een loopbaan bepalende nommer? Ja, verskriklik goed, baie, ek wil net nie nooit meer na muziekvideo kyk nie. Ek sal nou een punt maak om daarvan te raad, en ek het het nog glad nie gesê nie, is het op YouTube? Ja, nie meer vir baie lang nie. Vriende, Pieter Smith, vir jou sal ek blomme koop op YouTube, gaan kyk om. Nee. Pieter, maar dit is so'n groot treffer en ek sit te dink, as ons selfs as ons die groep 2 een vertoning doen, hier teen die einde, dan sê die ouens nou vir ons nou, jy weet, hulle wil hom nou so'n singtrein aan maak, dan doen ons nou, en dan sal elke slag sal daar wees, wat vir jou sal ek blomme koop, maar dan is dit net noodwendig dat dan die hele gehoor stikkie van een merwe wil hoor. Ja, dit is ook al vreemd, maar dan denk ek terug, ek onthou Stevie Des, hy is my gesê, hy het sy Neil Diamond vertoonings afgesluit met pampoen. Ja, dit is waar. En dit is rarig, hy het, dit is waar, self weet, kan mens dit maar doen. So ja, ek is baie, as mens het een nommer het wat baie, wat werk, dan is mens baie geseen, want dit kom nie altyd weer nie. Nee, not seldom twice in a blue moon. Ja, dit is bitter min dat het gebeur, en skie goed is so, mens moet normaal die beste daarvan maak, en dankbaar wees daarvoor as die. Daai stikkie, jy het nou net so effenkies daarin geraak, jy het hom eindelijk voorgelees, stikkie van een merwe vir 6 snare, en Matthys het toe gereken, dit is nou nie die type nommer wat 6 snare moet doen nie, maar jy sê toe, jy sal hom as een solo kunstenaar, of jy het, weet saam met jou... DJ Ossewa, ek het hulle gevra, hulle was by die selde platenmaatskappy as ek gewees, daar by Peer. Oké. En
ek het hom opgeneem en seker vir so 5 maande gesing wat ook al en toe sê Pierre vir my dit gaan eintlik 'n lekker vibe skep as hulle kom goedjie saam doen en wat ook al en dit het baie goed gewerk toe. En hulle het 'n liedjie gehad stukkie melktert en ek het stukkie van 'n merk het ons die stukkie toer gedoen. Okay. En dit was eintlik baie goed gewerk. Dit is 'n baie gewilde vertoning geweest. Ons het oral oor die land gesing en dit was baie lekker tyd geweest. Nou ek wil vir jou toewens Pieter nog baie baie lekker tyd veral vir die groep 2. Ja, en vir jou loopbaan al die vriende, die lekker ou wat jy is, almal is baie gaande oor jou en mag daar nog baie baie jare van wonderlike musiek en vriendskap. Ja. En dankie dat jy by broers om 'n tafel kom kuier. Want julle is my soos broers en baie dankie vir julle. Ons gaan nou 'n tafel knak. Vriende, as ons terug is, dan maak Piet vir ons musiek en bly vasgenaal voor die TV-skerm. Ons sien julle nou. Ons maak weer vriende vanaand om 'n tafel. Kobus Snyman is na die inperkingstyd terug met sy derde country album, The Lockdown Sessions. Hoendervleis oomblikke met treffers soos Black Coffee, Oh Brother, Down to the Honky Tonk, Tougher Than the Rest, as ook die immer gewilde I Need You. The Lockdown Sessions deur Kobus Snyman is nou beskikbaar op alle digitale platforms. Ons maak weer vriende vanaand om 'n tafel. Ander kant die Blouberg het my hart verdwaal, sal hy bly, daar sal hy bly. Waar die pad sy draai maak oor die kraan, sal jy nie mooier kry, nie mooier kry. En rooi wijn, rooi wijn as die hartpijn, hemel uit die aarde, hemel in my gang. Rooi wijn, rooi wijn as die hartpijn, hemel uit die aarde in my gang. Oor haar rondom Stellenbos, sang drijwe, tros jou lekker bos, o jou lekker bos. Die engelette parel in die veld loop, sit en daar gelos, ja daar gelos. Rooi wijn, rooi wijn as die hartpijn, hemel uit die aarde, hemel in my hand. Rooi wijn, rooi wijn as die hartpijn, hemel uit die aarde in my hand. Die ou man het sy pyp op tafel berg, kom stop, hy rook om blou, hy rook om blou. By Bonnieville se draaidek die pad gekry, die pad na jou, die pad na jou. Rooi wijn, rooi wijn as die hartpijn, hemel uit die aarde, hemel in my hand. Rooi wijn, rooi wijn as die hartpijn, hemel uit die aarde in my hand. Ek sê hemel uit die aarde in my hand. Hoor die donder om die draai, vrees aan die aan soos a haai. Draag geen helmet of hoed, en sy mallet pas om goed. Silver bakkel op sy belt, Bakkies Bota is sy held. Vir sy breakfast drink hy bier, hy het al foto teen sy meer. Hy vry een stukkie van een merwe, sy bly daar aan het kan die Blouberge. Kyn en Kola by die braai, al haar poerels is gedaai, haar toon as roen geverwe.
Hy vyn 'n stukkie van 'n merwe. Sy bly daar aan 'n kant die blou berge. Met 'n mentel sigaret op gesoefde hemelbed bly sy alles wat hy het. Hy is die brand en brandewyn, die geraas en stil fontein. Hy is die blaf in elke brak, hy is die slijm in elke slak. Braai sy wors onder die brug, aai en meiden op sy rug. Rugby ribbe maak om sier, tune sy engine met plezier. Hy vryn een stukkie van een merwe, sy bly daar aan die kant die blauwe berge. Kyn en cola by die braai, al haar poedels is gedaai, haar toon as groen geverwe. Hy vryn een stukkie van een merwe, sy bly daar aan die kant die blauwe berge. Met haar mentel sigaret, op gesoefde hemelbed, bly sy alles wat hy het. O, Branas in die hande as sy engines opbou, draai sy das om sy kop as sy beste pijl trou. Saterdagmiddag span hy uit by die dam, hy drink uit sy boot op sy favorite span. Hoor die donder om hy draai, Vreesand Jan soos a haai. Draag geen helme toffe hoeds, want sy maal het pas om goed. Alles hy geen miljonair, een model of superster. Bly steeds een goeie bra vir sy pelle en vir haar. Hy vryn een stukkie van een merwe, sy bly daar aan een kan die blauwe berge. Kyn en cola by die braai, al haar poedels is gedaai, haar toon as hoe geverde. Hy vryn een stukkie van een merwe, sy bly daar aan een kan die blauwe berge. Met haar metel sigaret op gesoefde hemelbed, bly sy alles wat hy het. Met haar metel sigaret op gesoefde hemelbed, bly sy alles wat hy het, bly sy alles wat hy het. Soek jy jy pel of een geselskap vanaand? Soek jy jy vriend om op staart te maak? Skink dan een bier en geniet die plezier. Kom kuier vanavond om die tafel. Ons praat saam om die tafel, lach saam om die tafel. Sing om die tafel, maak een grap om die tafel. Ons cheers op die echtheid van vriendskap. Ons maak weer vrienden vanavond om die tafel.